Jesus het nie gekom vir die perfekte mense nie. Hy het gekom vir die gebrokenes, die siekes, die vergetenes, en daarom is dit ook ons rol as disippels van Jesus om uit te gaan en daardie gebrokenes, daardie minderbevoorregtes te gaan bedien met sy liefde. So in Matteus 25 leer Jesus ons iets amazing. Hy wys vir ons iets radikaal oor wat ons doen vir die geringstes, doen ons vir hom. Wat ons ook al doen vir die minderbevoorregtes, doen ons vir hom. Ons betoon ons liefde aan hom. As jy kos gee vir die wat honger is, dan bedien jy hom. As jy vir iemand help wat alleen is, hulle gaan toefou met sy liefde, met hulle gaan praat, doen jy dit vir hom. As jy vir iemand help wat siek is, vir hulle bid, doen jy dit vir hom. As jy sag praat met iemand wat deur trauma en moeilike tyd gaan, doen jy dit vir hom. En dit is wat disippels doen. Jy's besig om Jesus self te bedien. So ons liefde word nie gemeet aan ons kerk bykomste, ons aanbidding nie. Ons liefde word gemeet aan dit wat ons vir ander doen. Vader leer ons om hom lief te hê met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand en om ons naaste lief te hê soos onsself. Jesus roep ons om sy hande en sy voete te wees en om oor te gaan in aksie, om sigbaar sy liefde te toon, om sy liefde tasbaar te maak. Dalk is daar net vandag iemand wat nodig het dat jy Jesus vir hom moet wees, om gebaar van liefde te toon, 'n gebaar van genade en dalk net 'n broodjie of iemand te bedien met iets wat jy het, wat jy kan gee. Iemand wag vir hoop. Iemand wag vir Jesus vandag en jy mag dalk net die antwoord wees. Bedien ander en jy bedien hom.